Ons stel al die slaapies af totdat ons vir Stephanie Baartman en Konrad Raal in Hoort kan sien in Windhoek en in Swakopmund. Maar voor dit word daar nog 'n slypskool met Baartman, Raal en Johan Slambert gehou in die hoofstad. Hallo en welkom by Klets Kompas. Ek is Irene Marie van der Walt en ek gesels vandag saam met Ogitu Craig oor die nuus in Morris Republikein. En dan gaan maak ons 'n draai by 'n onderhoud wat ons susterprogram Blitz Fokus gedoen het met Stephanie Baartman oor Hoort. Bly ingeskakel. I am brave. I know I'm bruised. But I'm who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Ogitu Craig saam met my in die Klets Kompas ateljee. Ogitu, ons was nou lank klaar saam gewees. Dis waar. Ons mis mekaar net so mooi hier op Klets Kompas. Hoe gaan dit? Goed, dankie Irene. Hoe gaan dit? Woensdagsmiddag van die week. Ons is besig. Soos afdraand al. Maar Ogitu, in Morris Republikein waarnemende regter Gladys Pickering, wat 'n senior amptenaar in die Ministerie van Justisie was vir 'n wyle, wat nou onlangs aangestel is as 'n waarnemende regter, wat 'n IPC aktivis dagvaar. Ja, dit wys net dat naamskending is 'n ernstige oortreding en 'n mens moet baie versigtig wees met wat jy op die internet, veral op sosiale media sit in vandag se lewe. Ja, dit gaan nou oor 'n kantoor wat die Ministerie van Justisie hier by die Sanlam gebou hier in die sakekern in Windhoek en opknappingswerk. Dit is dan nou waarom die beweringe gespil is. Maar ek dink dit is so uiters belangrik en ek moet vir jou sê, ek wat nou weer student is, wat nou weer van voor af die media moet leer. Ons praat so baie oor laster en lasterlike uitlatings en dit is een van die eerste dinge wat hulle vir ons gesê het toe ons daar instap. Die Namibiese media ombudsman is een van ons lektore en hy het toe ingestap en net gesê, luister, wees versigtig wat julle in die sosiale media sê, van ander persone, van die dosente by die universiteit en so aan en so voort. Ek dink nie, en dit is vir my een van die dinge wat die media se verantwoordelikheid was, en jy's voorheen opgelei as 'n joernalis voordat jy 'n openbare platform gegee is. Ja. En dus dink ek was dit eintlik half bietjie meer regverdig om iemand aan te dagvaar oor lasterlike uitlatings. Nou kan enigiemand oor die ouderdom van 16 en baie mense wat nog nie eers 16 is nie, kan sosiale media blaaie oopmaak en sê net wat hulle wil en hulle besef nie hierdie openbare platform kan vir jou in die hof laat beland. In hierdie geval dink ek nie dit is regtig die geval nie, oor dat die persoon wie gedagvaar word ook ervaring het in die regsbedryf en ook in die politieke arena betrokke is. So, jy weet, politiek is maar 'n veilspel en soms word die beperkings getoets, maar ek dink omdat dit nou so is dit 'n goeie ding dat so 'n geval in die hof draai. Hoopelik kan ons almal iets daaruit leer en sien waar die beperking regtig is. Ja, maar ek dink ons almal kan maar ook 'n kursus loop. Dit voel vir my dis een van daai dinge wat eintlik in 'n skoolkurrikulum moet wees, dat kinders moet leer van, luister, wees versigtig wat jy sê in die sosiale media, want ons in die media is opgelei om byvoorbeeld kommentaar te gaan kry by iemand wat 'n algemene verweer is vir in 'n hofsaak oor lasterlike uitlatings.
kommentaar of dan nou natuurlik om te kan sê dit is waar of dit is nie waar nie. Jy weet Ja. ons moet in 'n mate daai feite probeer vasstel en dit is ons hele werk. So jy het eintlik nie regtig daai verweer as jy nie 'n joernalis is nie. Jy weet so dis vir my. Ek hoor jou en Ek meen dit kan nog waar wees, jy weet, maar ek dink die probleem kom regtig uit ons verstandhouding met sosiale media. Ek dink ons is onder die indruk oor die algemeen dat dit is 'n platform waar jy jou opinie mag lig. En daar is ook wanindruk dat dit sonder gevolge is. Maar dit is blykbaar nie die waarheid nie. Daar is gevolge en 'n mens moet versigtig wees ja. wat jy op sosiale media sê. En belangrik om te kan onderskei tussen my mening en 'n lasterlike uitlating teenoor iemand. My mening is, "Sjoe julle, dalk het daar geld weggeraak by die ministerie?" Ja. Vraagteken, Ja. jy weet. Of my mening is, ek voel nie lekker oor daai ministerie nie. Ja. Ek hou nie van daai ministerie nie. Ja. Maar om te sê hierdie persoon by hierdie ministerie en dit is ook een van die dinge wat laster uitsonder is dat dit spesifiek teenoor 'n persoon gerig is. Presies. So ek dink en hoe meer tyd ons aan die sosiale media spandeer, hoe meer vergrys daai grens vir my half tussen jou mening en laster. Ja, ek dink dat Ek dink daar nie is ons begryp wat die verskil is. ek dink die voorbeelde wat ons het is soms hulle dra by. Jy weet byvoorbeeld as jy nou Amerika se president volg en die dinge wat hy sê is regtig dit kan as laster beskou word. Ongelukkig kan niemand hom nou aanvat daaroor nie. Ja. En hy maak doen net wat hy wil. So dit blyk dit is aanvaarbaar, maar in die samelewing is dit nie aanvaarbaar nie. Ja. Nog 'n ding wat nie aanvaarbaar is nie, is kwessies op korrigas. Oef. Hulle sê daar is muskietpla, daar is 'n rioolpoele, daar is vullis, daar is 'n erge tekort aan water. En ek moet vir jou sê dit is vir my weer my mening hierso. Ek dink dit is korrigas is nie 'n uitsondering tot die reël nie. Ek dink korrigas is waar dit alles bymekaar kom. Maar ek voel 'n plaaslike owerheid in 'n dorp is soos 'n mens se liggaam. Jy weet, uit al hierdie klomp organe, as jy nou eintlik die storie gaan lees, sien jy dit begin by sanitasie. Dis 'n kwessie van sanitasie en as jy een van daai spelers reg kry, dan voel dit vir my asof baie van daai ander probleme, jy weet, opgelos gaan word. Nie almal nie, maar baie van hulle. En dit is hoekom ek sê 'n dorp is vir my soos 'n mens se liggaam, waar as een orgaan ingee, dan plaas dit stremming op al die ander organe en dan, jy weet, is die hele liggaam. Nee, ek stem volkomig. Ek voel dat Korrigas is een van ons afgeskepe dorpe. En as jy lees wat in die storie is en as jy daar kom, kan jy die bewyse daarvan sien. En dit is so 'n belangrike dorp vir mense in die omliggende omgewing. Ek voel baie jammer vir ons Namibiërs wat hy kant van Namibië bly. Ja. En dan net gou voordat ons gaan, beweringe, Oudito, jy gaan nou vir my moet sê of jy saamstem of nie. Ja. Blykbaar om in 'n oop plan kantoor te werk, plaas meer stremming op jou brein. Ja, ek kan stem daarmee. Ek dink in media en nuus en journalistiek is ons gewoonlik in 'n oop plan. En dis maar iets wat 'n mens moet aan gewoond raak. Daar is baie dinge om jou aandag af te trek. Dit is moeilik om op een ding te fokus, maar dis maar 'n vaardigheid wat jy moet aanleer in ons bedryf. En daar is ook goeie redes hoekom dit so is in ons bedryf. Ja. Omdat ons werk met mense, ons werk met menings en soms is dit nodig om jou idee te deel met die volgende persoon en hulle se insette te kry. So ja, ek kan sien hoe dit so is, maar ek dink dat jy kan ook nie die gedagte net afskeep of verwerp nie. Daar is sekere situasies waar dit goed is. En wat ek ook dink,
Dit kan reg bestuur word. Dit hang af van die etiket wat in die kantoor as kultuur aangeneem word. Ja. Ja. Ek moet vir jou sê, ons het nou al 'n paar gesprekke gehad op die nuusvloer, veral vir jou, Gito. Ek is mal oor om jou by gesprekke in te trek. Nou, Gito, wat dink jy hiervan? Ja, wat vir my geweldig baie, veral as 'n jong joernalis, geweldig baie insig gebied het in iets. Jy weet, dan sê ook Gito vir my, nee, maar daar's 'n raad daarvoor, dan dink ek vir myself, ja, daar raad. Ek het nie gehoor daar's 'n raad nie. Ja, so dis soos wat jy sê, ek dink daar is 'n samewerkende komponent in ons werk wat absoluut nodig is om seker te maak dat alles vlot verloop en dat ons alles die nodige aandag gee en beide kante die nodige aandag en ek dink die Engelse praat van suspension of belief. Ja. Dit aan hulle gee. So ek stem met jou saam dat jy kan nie altyd vir elkeen sy kantoortjie gee nie. Jy moet in sommige beroepe en in sommige plekke moet jy maar nog mense bymekaar bring. Maar ek dink die belangrike ding is om die spesifieke kultuur van 'n kantoor, jy moet aanpas by daai kultuur, maar hulle moet ook respek hê vir jou as sekere taal miskien vir jou onaanvaarbaar is. Jy moet dit lig en hulle moet dit respekteer en aanpas daarbey, want almal moet produktief in daai spasie wees. So jy kan nie net sê, ag, jy moet nou doen soos ons doen. Ons moet ook aanpas by jou. Dis van spanbou en saam iets bereik. Maar okay, toe ek stuur jou nou van die Kletskompas ateljee weer terug na ons Oudplan kantoor. Baie dankie. Baie dankie dat jy ons aangesluit het. Ons is nou weer terug met die weer. Ononderbroke vas is 'n eetplan wat wissel tussen vas en eet op 'n gereelde skedule. Navorsing toon dat ononderbroke vas 'n manier is om jou gewig te bestuur en sommige forme van siektes te voorkom of selfs te keer. Maar hoe doen jy dit en is dit veilig? Baie dieete fokus op wat om te eet, maar ononderbroke vas gaan alles oor wanneer jy eet. Met ononderbroke vas eet jy slegs gedurende 'n spesifieke tyd. Met navorsing wat toon dat vas vir 'n sekere aantal ure elke dag of die eet van net een maaltyd 'n paar dae per week gesondheidsvoordele kan inhou. John Hopkins se neurowetenskaplike Mark Madsen het ononderbroke vas vir 25 jaar bestudeer. Volgens hom is ons liggame ontwikkel om vir baie ure of selfs 'n paar dae of langer sonder kos te kan klaarkom. In prehistoriese tye, voordat mense geleer het om te boer, was hulle jagters en versamelaars wat ontwikkel het om vir lang tydperke te oorleef en te floreer sonder om te eet. Hulle moes net, dit het baie tyd en energie geneem om wild te jag en neute en bessies te versamel. Kenners merk ook op dat dit selfs 50 jaar gelede makliker was om 'n gesonde gewig te handhaaf. Daar was geen rekenaars nie en TV-programme het saans om 11 uur afgeskakel. Mense het opgehou eet omdat hulle gaan slaap het. Porsies was baie kleiner en meer mense het buite gewerk en gespeel en oor die algemeen meer oefening gekry. Maar met internet, TV en ander vermaak wat letterlik 24/7 beskikbaar is, bly baie volwassenes en kinders langer wakker om TV te kyk, deur sosiale media te blaai, speletjies te speel en aanlyn te gesels. Dit kan beteken dat hulle heeldag en die meeste van die nag moet sit en pesel. Ons gaan kyk nou hoe maak die weer met jou donderdag. Op Katimamulilo gedeeltelik bewolk met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 25. Sonnig in die hoofstad met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 28 en ook in die ooste sonnig op Babas met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 28. Op Swakopmund gedeeltelik bewolk met 'n minimum van 20 grade Celsius en 'n maksimum van 26. Op Ariamsvlei sonnig met 'n minimum van 25 grade Celsius en 'n maksimum van 35 en op Reebot sonnig met 'n minimum van 16 grade Celsius en 'n maksimum van 30.
Baie spesiale gas saam met ons. Dit is Stephanie Baartman, al die pad van Suid-Afrika af. Baie welkom Stephanie. Ek is so bly en opgewonde dat jy saam met my is vandag. Hallo Rita, hoe gaan dit? Nee, dit gaan heel goed. En daai kant? Baie goed, dit was 'n rowwe dag, maar ek het oorleef. Dan sê solank mense dit aan die einde oorleef. Dan sê ek gaan sommer dit is al wat tel. Ja, ek gaan sommer inspring en dat ons heel voor begin en waar sou het jou liefde en vir toneelspel begin? Kijk Rosdaan, ek is die oudste dogter van 'n pastoorspaar. So my ouers is albei pastore, so dan het jy mos nou nie 'n keuse nie. Jy is sommer die worship team, jy is die koor, jy is die Sondagskool in die klein gemeente waarvan ek kom in die Kaap. So toneelspel was my altyd in my DNA. My ouers was albei sangers. So elke keer as my pa iewers gaan preek het, dan moes ons saam gaan en ek en my sussie en my broer moes sing en wat ook al van ons gevra word om te doen. Ons het nie 'n keuse gehad nie. So ek dink dit was maar waar my liefde vir toneelspel, sang en teater vandaan kom. So dis maar van kleins af gekweek en so bietjie bygesit. Ingebore, ja. En toe jy nou begin het met jou loopbaan met sang en so, vertel ons net so kortliks die timeline daarvan. So ek het in die Kaap groot geword, soos ek gesê het, my ouers albei pastore en na my matriekjaar het ek diensjaar vir Christus gaan doen by een van die gemeentes daar naby ons en ek het toe as 'n sendeling gewerk of bedien en bietjie gereis. Ek was Duitsland toe, Portugal, Swaziland en baie Afrika plekke. Ek was in Namibië ook met hierdie groep en ons het al baie gaan optree en gaan bedien. En toe daarna toe sê my pa, dis nou alles goed en wel dat jy nou so 'n goed gelowige kind is en dat jy die woord van Christus wil versprei, maar ons wil hê jy moet iets agter jou naam hê, so jy moet gaan studeer. So ek gaan toe Northlink College toe in die Kaap en ek gaan kyk toe wat hulle daar het. Drama was maar altyd my grootste passie. So toe ek sien dat hulle die kursus daar aanbied, het ek aansoek gedoen en ek was suksesvol, toe swat ek drama by Northlink College vir 'n jaar. En by Northlink College het hulle hierdie kursus waar hulle kies die top 5 studente uit daai jaar uit om dan in Pretoria te gaan swat. In Johannesburg se kant en Pretoria toe gekom omdat ek was toe gekies saam met 'n paar ander studente wat vandag ook baie suksesvol is in die industrie. En die 5 van ons het toe Pretoria toe getrek uit die Kaap uit. Dus ek hierdie 20-jarige dogtertjie wat vir die eerste keer in die groot stad gaan bly op my eie. En ek gaan voltooi toe my drama graad daar by daai tyd was dit nog die Pretoria Technikon. So dit is toe waar ek drama begin swat het en nooit weer teruggekom Kaap toe nie. Ek is toe van daai dag af tot nou is ek maar Johannesburg girl. Nou so ja, so ek het hier begin swat en nou huis. Ja, en nou het ek 2 kinders en hulle gaan hier skool en dis nou maar my lewe. Ag nee, dis lekker. Ek het vir 'n rukkie daar naby gebly en dit is dan 'n heel ander lewe as die Kaap. So ek kan dink dit was 'n aanpassing vir jou as 20-jarige. Dit is, maar ek moet sê, ek is dankbaar dat dit nie in Johannesburg was nie. Pretoria het vir my bietjie kleiner gevoel as Johannesburg. So dit was lekker om in Pretoria te wees waar dit het net bietjie veiliger gevoel somehow. Nie vandag nog nie, dinge het baie verander, maar toe ek daar was in 2004, 5, 6, toe was dit nog bietjie veiliger. Ons kon nog loop in die strate, ons kon nog laat aandkuier, wat ek vir niemand sal aanraai om te doen nie, maar dit was my lewe. So dit was bietjie veiliger daai tyd.
Ja, mense het almal 'n ietsie in jou geskiedenis wat jy nie sal aanbeveel vir die jonges nou 3 dae nie. Ja. Ag jene. Ja. Dis hoekom my dogter nie koshuis toe sal gaan nie, sy sal hier by die huis swat. Jy wil haar onder jou oë hou. Ja. Ag jene. En jy het genoem jy het nou so all over gereis en so en nou kom jy terug na Mimit toe binnekort. As ons nou 'n bietjie kan oorgaan na jou nuwe teaterstuk Hoort. Vertel 'n bietjie meer waaroor dit gaan en ook wat jou geïnspireer om die storie te skryf. So Hoort is 'n eenvrou kabaret. Toe ek op universiteit was ek maar drama was maar grootendeels obviously my major gewees, maar ek het 'n groot liefde vir musiek en vir kabaret. En hierdie is my heel eerste keer dat ek my eie kabaret kon skryf met die hulp van die veelbekroonde Johan Slabbert. Johan Slabbert is die skrywer van al Elsabie Zietsman se kabarette of baie van haar kabarette, byvoorbeeld soos Roadtrip, een van haar dramastukke en dan Vier Penados en Chardonnay, en baie van haar kabarette en ek nader hulle toe en ek sê vir hulle ek het hierdie storie op my hart wat ek wil vertel. En of hulle my sal help. Nadat ek Roadtrip gesien het, het ek geweet hierdie is die span met wie ek wil werk. Ek en Elsabie Zietsman het saam gespeel en getroud met rugby vir 'n lang tyd. Ons was 7 jaar kollegas. So ons het 'n baie goeie verhouding. En sy sê toe onmiddellik ja en ek vertel my storie vir Johan en hy begin toe daaraan skryf. En Elsabie het toe die regie gedoen vir die stuk. En dis regtig net iets waarop ek verskriklik trots is. Ag jene. So dit was regtig 'n spanpoging om dit nou tot op hierdie punt te kry. En ek het al van hulle nie noodwendig alles gesien nie, maar gelees en gekyk en hulle het regtig goeie werke daar buite. So jy kan trots wees daarop. Ek is verskriklik trots. Mense vra my altyd hoe ek dit reg gekry om met hulle te kan werk. Ek ou klein meisietjie en hierdie groot jy weet geeste in die industrie met Janine Neetling wat vir my die klavier speel, hoe het ek dit reg gekry? En as ek wil maar net moenie bang wees om te vra nie. Ek het na hulle toe gegaan en gesê julle doen die beste werk in die industrie en ek wil deel wees van julle werk, sal julle my help? En so as jy skaam is, kan jy nêrens kom nie. So dit is maar al wat ek kan sê. Ek was nie skaam nie, ek het gegaan en ek het gevra en die antwoord was ja. Nie altyd ja nie, maar hierdie keer was dit ja. Hulle sê altyd vra is vry en wat daarna kom is in die hande van die persoon waarvoor jy vra. Ja, en sê ons in die kerk. Vra vry en weier daarbey. En as hulle weier, dan gaan klop jy aan 'n ander deur. Ja, presies. Met jou karakter in Hoort, wat is vertel ons 'n bietjie meer van die karakter en ook die ontwikkeling wat sy deurgaan in hierdie stuk. Hierdie is nie 'n karakter wat ek speel nie, ek speel myself. So dit is 'n autobiografiese kabaret waar ek vertel van my eie lewe, my lewe as pastoorskind, wat my pad was om myself te vind as mens in hierdie land van ons en in hierdie industrie, en wat my pad was om te stap tot waar ek vandag is. So ek vertel baie persoonlike stories. Baie van die mense se name hier en daar het ek verander en so aan, maar die kruks van die saak bly dat dit my storie is. Dit gaan oor my lewe. Dit gaan oor my soeke na waar ek hoort. Waar ek inpas. En veral in die moeilike geskiedenis van ons land en ek weet ook in soos in Namibië, waar so baie mense, jy lyk soos wat jy lyk, maar hoekom praat jy so? Ja. Hoe kan iemand wat so donker is soos jy so mooi Afrikaans praat? Jy weet, en wat is want as mense my vir die heel eerste keer ontmoet, dan praat hulle outomaties Engels. En dan slaai ek oor in Afrikaans, dan sê hulle, ja, nou kan ons lekker gesels. So daar is 'n sekere idee dat as jy 'n sekere manier lyk, hoort jy in 'n sekere groep en dit is waar jy moet bly en dit is hoe jy moet praat, dit is die tipe musiek wat jy moet luister. En dit is net daai hoekie vir jou. Maar met hierdie kabaret het ek uit my hart uit gepraat en vir mense te wys dat waar ek is waar ek hoort en hoekom
dit is dat ek lyk soos ek lyk, praat soos ek praat en ek dink dit is baie lekker om te sien hoe mense dit interessant vind. Daar is vrae wat beantwoord word wat mense altyd oor gewonder het. Waar kom die Baartman van vandaan? Hoe is dit dan dat jou van Baartman is jy familie van Saartjie Baartman? Wat gaan aan? Vertel ons. En dit is alles wat ek in die kabaret vertel. En die wonderlikste van alles is dat Johan Slabbert is so 'n meester in hierdie bedryf. Ek het vir hom die stories vertel en hy het omtrent so 5 van daai stories in oorspronklike liedjies omskep. So ek sing dan baie van die storie ook. En mense geniet dit verskriklik. Hulle vind regtig aanklank daarbey. Daarmee die einde van vandag se episode van Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, Kletskompas is elke maandag tot donderdag om 8:30 op Netwerk Televisie te sien. Dit is DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25, as ook oneup2.com sou jy dit aanlyn verkies. So tot môre, is dit mooi bly.